Dankie vir 'n oomblik om stil te word en voor U te kom kniel. U is ons koning, Here. Ons wil U volg in elke dag en alles wat ons doen. Ons loof U, Here. Amen. Dankie. Julle kan julle sitplekke inneem.
Kom ons probeer weer. Genadiglik hardloop Jesus Christus se battery nooit uit. Okay. As the sun rises on the horizon every day, large crowds gather together around the skeleton of a gigantic ship resting on dry ground. Immediately they were struck by this enormous shape and size in front of them. A flat keel with giant boat ribs shooting outwards and up into the air, 13 meters and higher. Noah must have taken leave of his senses, one man spoke out aloud. As the crowd gathered to observe this monstrosity, they might have mocked, saying, "What's your problem, Noah? Why are you doing this? This big giant boat? How are you ever going to get this to the water?" Days turn into weeks. Weeks turn into months. Months into years. Would this ever come to an end? Would God come through with his decree? Being human, Noah would have maybe become disheartened because he had to listen all the time to these local comments, all the time. What probably hurt him the most was his closest people and his friends mocking him. To them, he was building a monument of stupidity. But to God, Noah was building a monument of faith and obedience. As times passed, Noah might have had a moment wondering whether those other people were maybe right. After all, he heard their relentless ridicule day after day, week after week, year after year. Yet, he remembered and followed the word of God. After decades of labor, the ark was nearing completion. And there it was standing, this colossal structure. From where I'm standing, the ark would have reached 7th Street. From 3rd Avenue, it would have reached the neighbors, halfway into the neighbors' stand. That was how colossal this ark was. 137 meters by 23 meters by 13 meters, which is basically twice the size, up into the air. Finally, after all the animals were loaded on board, God said to Noah, "Come into the ark." And as Noah and his family moved in, God, not Noah, closed the door. Yet another week passed. Nothing happened. Most probably the mocking outside was growing. But then the heavens opened. The water increased, and slowly the ark was lifting. No one was mocking anymore. It was only sounds of despair that filled the air, and they missed the boat. Noag se lewe is nie 'n kleurvolle storie nie. Daar is maar slegs 'n paar verse in die Bybel waar God vir ons duidelik sê wat Noag se karakter is. Die apostel Petrus skryf in sy tweede boek in die 2de hoofstuk, die 5de vers, skryf hy oor Noag, a preacher of righteousness. In Genesis 6, vers 8 en 9, word daar geskryf oor Noag. He found grace in the eyes of God. This is the genealogy of Noah. Noah was a just man, perfect in his generation. Noah walked with God. En dan in Hebreërs 11 vers 7 staan daar, by faith Noah, having been warned by God of things not yet seen, moved with godly fear, preparing an ark for the saving of his house, by which he condemned the world and became heir of righteousness, which is
according to faith. Waar is jou leefwêreld? Wat is jou omstandighede? Ons almal is iewerste 'n voorbeeld vir ander. Is jy 'n onderwyser? Miskien 'n ouer? Is jy 'n werkgewer? Is jy 'n werknemer? Het jy maatjies by 'n skool? Wat is daai voorbeeld en daai lewe wat jy lewe? Miskien is dit makliker om as iets gebeur jou kop weg te draai en in 'n ander rigting te kyk, om stil te bly. Miskien jy as onderwyser is dit vir jou makliker om daai sweetie pie wat mamma en pappa se hart se punt is, wat ewe skielik 'n kakiebos in jou klas verander, maar net jou kop weg te draai daaroor. Miskien as 'n maatjie iets vat, is dit makliker vir jou om weg te kyk en nie daaroor iets te sê nie. Want as my stroom opgaan, vat dit energie. As my stroom opgaan en jy het nie energie nie, want daar is al klaar 'n onderwysstelsel wat jou so oorlaai met al die werk. En 'n onderwysstelsel wat nie regtig enige begrip het vir 'n privaat lewe of vir rustyd of familie nie, dan is dit net makliker om liewerste maar dit te laat gaan. Wonder jy ook in jou hart vanaand dalk, God, when are you taking over? God, wanneer gryp jy in hierso? In ons land, in ons onderwysstelsel wat baie te wense oorlaat? Is jou werklikheid miskien dat kinders altyd reg is? Of is jou werklikheid dat jy voel juffrou is altyd reg? Is jou werklikheid miskien dat die ouers nie duidelike grense trek nie en jy het grense nodig om met jou kinders in jou klas te werk? Dalk is jou werklikheid dat ouers die autoriteit van die onderwyser afkraak. Ek was so 'n paar weke terug verskriklik ontsteld geweest waar ek in Norwood met ouers werk in klassies. Het die een ma vir my duidelik gesê, alle onderwysers is idioote en hulle is stupid. En I really had to take a step back and breathe and wait for the right moment. Want ek wou haar eintlik aan haar keel gryp. Maar ek het stil gebly en ek het gesê, God, geef my die regte woorde en die regte tyd om te praat. En later het die Here dit vir my gegee en ek het aan daai vrou verduidelik how important it is that authoritarian figures don't get cracked down in our children's lives. Because you, the next one in line, tomorrow you do something that they don't like, then you're the stupid one as a parent. So never crack down those figures in children's lives. And she just stood and listened to me with big eyes. Ons moet vra vir die regte tyd wanneer ons moet praat en ons moet vra wanneer ons moet stil bly. Is die werklikheid van jou miskien ook soos Noag se werklikheid? Die dae word maande en die maande word jare. Hoor jy spotstemme van ander omdat God 'n passie vir kinders in jou hart geplaas het? Omdat jy die roeping, is hier dalk 'n dokter in ons gehoor vanaand? Ongelukkig nie. Foon gat solla. Kobus, gaan gee vir hulle gat solla se nommer, jy behoort hom op jou selfoon te hê. Hoor jy spotstemme van ander omdat God 'n passie in jou hart vir kinders geplaas het en jy ongeag van die werk al jou energie daarin stoot? Ek het vir jare lank, het dit my gepla dat ek soveel jare geswat het en mense dink ek pas kinders op en dat ek met kinders speel. Ek het my gesindheid verander en vandag pas ek kinders op vir Jesus en ek speel met kinders dat God in hulle lewe realiseer. Ek wil vandag vir elke een van die onderwysers wat hier by ons is, dankie sê. Dankie dat jy jou roeping uitleef. Dankie vir al jou moeite en vir jou tyd.
En ek het 'n pleidooi vandag vir julle. Moet asseblief nie die onderwys verlaat nie. Ons weet dit is swaar. Ons weet die betaling is min. Ons weet julle het nie tyd vir julleself nie. Maar ons het julle nodig in ons kinders se lewens. Die Here weet, die onderwys is een van die edelste beroepe wat daar is. Want die wêreld skree motors. Die wêreld skree name brands. Die wêreld skree oor seese vakansies. Maar dit wat julle in 'n kind se lewe doen, het ewigheidswaarde. En dit word in hierdie kindertjies ingeprent. En dit sal bly vir ewig. Ek wil graag hê, teens as jy vir ons die video kan regkry, ek wil vir julle 'n videoklip wys van 'n skoolhoof wat met 'n idee opgekom het, wat hy 'n hele gemeenskap om hom beïnvloed het. Karen en Korman sê julle vir ons die ligte net afsit. Moet net nie dink julle is ontslaaf van my nie, kom terug. Hart vir kinders mag nie gesteel word deur negativiteit nie. Die ridicule en die opmerkings van mense om jou moet nie jou lewensvreugde steel nie. Jy het net soos Noag is jy God se medewerker en jy moet die wêreld waarsku en ook sê hierdie kant toe, daai kant toe met die kinders. Ek sê altyd vir mense, jy gaan tog nie na 'n kniedokter toe as jy tandpyn het nie. So hoekom gaan mens nie na 'n opvoedkundige toe wat weet wat met jou kind aangaan nie? As die opvoeder se stem stil word, gaan daar baie mense die boot mis. God se boodskap deur Noag is 'n boodskap van righteousness and faithfulness that saves, but sin destroys. Die storie van Noag stop egter nie net waar daar water gekom het nie. Dit gaan voort. God het 'n reënboog gestuur. En in die reënboog, saam met die reënboog, is daar 'n belofte vir ons. En ek is seker al hierdie kleinkindertjies, jong here en dames, kan vir ons sê, want julle hoort aan die ark. Die reënboog vertel vir ons dat God nooit ooit weer die aarde deur water sal laat vergaan nie. So kom ons kyk bietjie wat sê Genesis 9 vers 13. Ek gaan dit vir ons lees. Ek gaan vir ons Genesis 9 vanaf vers 13 tot op vers 17 lees. I set my rainbow in the clouds, and it shall be for the sign of the covenant between me and the earth. It shall be when I bring a cloud over the earth
that the rainbow shall be seen in the cloud, and I will remember my covenant which is between me and you and every living creature of all flesh. The water shall never again become a flood to destroy all flesh. The rainbow shall be in the cloud, and I will look on it to remember the everlasting covenant between God and every living creature of all flesh that is on the earth. And God said to Noah, this is the sign of the covenant which I have established between me and all the flesh on the earth. So dis die belofte van God, dat hy nooit ooit weer ons sal laat vergaan deur water nie. Ek het op 'n plek gelees staan daar, the flood has not neutralized the influence of the serpent, nor has it changed mankind's capacity for rebellion against God's rule. Nevertheless, new hope dawns, with promise for the eventual recovery of what was lost of his first estate. So daar is 'n restart gewees en ons het 'n hoop op 'n finale herstel. Buiten Genesis is daar nog 3 plekke in die Bybel waar daar verwys word na reënboog. En die apostel Johannes het 2 verskillende reënboë gesien. Ons lees daarvan in Openbaring 4 vers 3, sien hy oor die troon van God, sien hy 'n reënboog. En dan ook in Openbaring 10 sien hy 'n reënboog wat die kop omring van 'n magtige engel wat met 'n oop boek in sy hand staan, wat al die gebeure van die eindtyd opgeskrywe is. En dan is daar ook in Esegiel 1 praat hulle van Esegiel 1 van vers 28 wat verwys na like the appearance of a rainbow in a cloud on a rainy day, so was the appearance of the brightness all around it. This was the appearance of the likeness of the glory of God. Party vertalings verwys na the glory of the eternal. Dis wat die Bybel sê. In hierdie lig, kom ons kyk wat het Isaac Newton gesê. Isaac Newton het bevind dat 'n reënboog se kleure, hy het 'n ligstraal gevat, dit deur 'n prisma gegooi, uit 7 primêre kleure bestaan. Maar dis eintlik 'n kontinuum van kleur wat van die punt van rooi af al die pad tot violet gaan, na al die spektrums toe wat ons nie eers met ons oog kan onderskei nie. En hy het ook bevind dat wit die samestelling van al hierdie kleure is. Nou ek het 'n kollega wat altyd sê, how crazy is this? Wit is die kleur wat die kleure van die reënboog gee, en wit is die kleur van God se komplete en perfekte natuur van righteousness and mercy. Die God wat die reënboog gemaak het. Nou kom ons kyk wanneer ontstaan 'n reënboog. Hoe ontstaan 'n reënboog? Dis 'n waterdruppel wat lig deurskyn en dan in die teenoorgestelde kant van die lig kry mens die boog met al hierdie kleure. So hierdie reënboog is God se teken en belofte van hoop. So wat maak ons met al hierdie inligting as ons dit bymekaar trek? As ons staan in 'n lewe waar ons miskien pap geslaan word, wat beteken hierdie dinge vir ons dan eintlik? Wel, vir my, as die storms begin in die lewe nader kom en vertwyfeling kom in my hart, dan onthou ek die reënboog. Want as ek myself met lewende water vul en die woord van God in my hart inbring en net meer lewende water drink en ek gaan staan voor die aangesig van God, Jesus Christus, die lig wat gekom het, wat gegaan het, wat sy gees agtergelos het en wat weer gaan kom, ons koning en ons verlosser, dan
kan ons elke een 'n kleurvolle storie hê. Ek glo, God het ons elke een opgerig vir 'n tyd soos nou. Jy is nie maar net toevallig hier vanaand nie. Jy is nie toevallig by daai skool, by daai werk waar jy is nie. Ons moet nie die boot mis, soos baie Noag se boot gemis het, deur om spottend te sê, ag, hierdie land is klaar, ag, die onderwysstelsel, niks kan meer daaraan gedoen word nie. Ons kinders is gedoem, hulle gaan nie werk kry nie. Dit, al die negativiteit. Ons moenie saam met daai spotters gaan nie. God het jou in hierdie werklikheid geplaas, waar jy 'n invloed kan uitlewer. Miskien is jou invloedsfeer die kinders in jou klas. Miskien is jou invloedsfeer die kinders op die sportgrond, en daar waar die ouers se emosies veral handuit begin ruk. Miskien het jy 'n invloed by 'n vergadering van ander onderwysers. Miskien die onderwysdepartement. Met jou terugvoer kan jy dalk 'n verskil maak by die minister besluit. God het jou nie op hierdie plek geplaas sommer nie. Jy is net soos Noag, sy medewerker daar. Jy is God se verteenwoordiger. En as jy daar gaan staan en jy laat God toe om sy lig deur jou te straal, laat die vlekkelose wit lam wat vir alles klaar betaal het deur jou werk, dan sal hierdie donker wêreld verdryf word deur die lig wat deur jou straal in daai situasie. Die Bybel is duidelik daaroor. Die lig sal die donker verdryf en die donker sal dit nie oorweldig nie. My Christen version van Newton se bevinding is, as ons vol lewende water is en ons lewe so naby aan die lig van hierdie wêreld, sal goddelike kleur uit ons lewe uitstraal. 'n kleur van hoop, 'n kleur van verwagting en 'n kleur van 'n toekoms. Mag ons elke een in hierdie werklikheid waar God ons geplaas het, mag ons daar sy verteenwoordiger wees. Mag jy die krag hê om die monument of faith and obedience te bou. Mag ons as Christene, daar waar ons werk, ons invloed uitoefen, ons goddelike grense stel, en mag ons die kleur van hoop en lig daar laat skyn. God het ons elke een nodig. Mag hy vir jou die krag gee om sy lig daar te laat skyn. Ons gaan die laaste lied saam sing en daarna gaan ek die onderwysers vorentoe vra en die kinders vir gebed. Dankie Carly. Kom ons staan en dan sing ons saam. Die wat volg op die redding van die Here, vind al rus in die skadu van die Heilige God. Die almagtige
vertrou? Wie sal ek vertrou? Almal mag weer sit. Ek wil asseblief vir die onderwysers wat vanaand hier is, vra om hier te kom staan. Die kinders mag vorentoe kom. En as julle ons toelaat, sal ons net graag wil hê die kinders moet vir julle bid. Kom staan almal vir my hierdie kant asseblief. Julle kan hierso staan en na die gemeente toe kyk. Julle kan hierso staan. En ek vra dat julle hierdie kant toe staan. Ja, jy mag ook kom staan. Ek gaan vir 'n paar kinders wat wil bid, vra dat hulle bid. Dankie Danielle. Baie dankie Here dat al hierdie onderwysers so is. Baie dankie dat hulle elke liewe dag omtrent tot 10:00 werk, net om vir kinders te leer, toetse op te stel, al die goeders. Dankie dat julle vir elke liewe kind wat in julle klas is leer. Baie dankie Here dat al hierdie onderwysers vir die kinders help. Amen. Here, ek wil vra dat U hierdie onderwysers seën, dat hulle nie sulke moeilike toetse sal uitwerk of opstel nie, en dat ons altyd 100% sal kry. Here, ek vra dat U asseblief ons sal seën om goed en soet in hulle klas te wees, sodat hulle nie weer op ons hoef te raas nie, Here. Amen. Liewe Here, wees met elke onderwyser dat hulle genoeg rus sal kry en genoeg krag sal hê vir die volgende dag. Amen. Liewe Jesus, dankie dat my papa onderwyser is. Hy help mekaar waar ons bly en laat ons lekker daar in ons huisie kan bly en saam met my Betty Lowlands en laat ons lekker 'n lekker nag hê verder. Amen. Ja Here, ons bring ons onderwysers, die wat vanaand hier is en die wat nie hier is nie, Here. Ons bring hulle as 'n gemeenskap voor U. Ons plaas hulle by U voete, Jesus Christus. Here, ons eer hierdie mense vir wat hulle doen op ons kinders, Here, in ons kinders se lewens. Here, ek wil bid dat U sal kom en hulle elke een kom verkoop. Here, in hulle slaap, die bietjie wat hulle kry, Here, bid ek dat U hulle bron van energie sal wees en hulle energievlakke sal opdruk. Here, ek bid dat hulle sal geduld hê met ons kinders, dat hulle voorbeeld wat hulle lewe vir ons kinders goed sal wees, maar bovenal dat dit wat hulle uitleef, o almagtige Vader, vir U aanneemlik sal wees. Laat as hulle by U aankom, Here, laat hulle sal sê, hier staan ek met almal wat U aan my toevertrou het, Here. Here, ons dra hier mense aan U op, want U sê selfs in U woord, dat onderwysers sal volgens hulle eie standaarde ook geoordeel word. En Here, laat as ons een van die kindertjies laat val, dit beter vir ons is om 'n meelsteen om ons nek te kry. En daarom bid ek, Here, vir grace en mercy op hierdie mense se lewe en laat hulle werklik dit wat U op hulle hart geplaas het, Here, sal uitlewe in ons kinders se lewe. Amen. Ek gaan sommer terwyl hulle hier staan. Ek weet nou klaar nie. Sorry, ek gebruik hierdie een. Ek gaan die seën uitspreek en daarna kan ons almal lieflik gaan. Die hele gemeente is welkom. Daar's nagereg by die
lyk om die hoek. So, hier gaan ons. Gaan medewerkers van ons almagtige God en gaan beïnvloed die wêreld daar waar God jou geplaas het, daar waar hy jou beplan het as sy medewerker. Jy sal dit kan doen, want die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by jou wees, nou en vir altyd. Amen.